Welkom by vandag se luistermeditasie tydens ons 7 weke reeks as sinsoeker. Vandag is Vrydag 5 Februarie. Ons dink vandag verder oor die onvermydelike dat gebrokenheid en sonde en die donker ook deel is van die lewe. Vandag dink ons verder oor die tema na aanleiding van Paulus se getuienis in 2 Korintiërs 12 vers 8 tot vers 12. Maak gerus jou Bybel by die gedeelte oop. Ek nooi jou graag om saam met my 'n kers aan te steek en nou tot rus te kom in die Here se teenwoordigheid. Haal 'n paar keer lekker diep asem terwyl jy al jou gedagtes en emosies in hierdie oomblik vir die Here gee en doelbewus fokus op die Here se teenwoordigheid in jou. God is tuis in jou. Thank you.
Ons lees vandag saam uit 2 Korintiërs 12 en fokus vooral op vers 8 tot vers 12. 2 Korintiërs 12 vers 1 tot 12 is een gedeelte wat vertel van een ekstatische ervaring wat nergens in die verhale van Paulus' leven beskryf word nie. Paulus vertel wel dat hij op een besonderse wijze dier God aangeraak is. En ons kan nie sê wat die besonderhede hiervan was nie. Net sien ons dat alle eer God toekom. En hierteenoor vertel Paulus van sy doring in die vlees. Hy sê nergens ook wat het was nie. Dit help ons ook nie om te raai nie. Maar hierdie doring het Paulus laat besef hoe groot sy swakheid is. En dat God sy genade ook daarvoor genoeg is. En dan lees ons wat hy sê in vers 8. Driemaal het ek die Here gebid, dat dit van my weggeneem het word. Dis nou hierdie doring in die vlees. Maar sy antwoord, God se antwoord vir hom was, my genade is vir jou genoeg. My krag kom juist tot volle werking wanneer jy swak is. En dan sê Paulus, daarom sal ek baie liever oor my swakheid roem, sodat die krag van Christus my beskutting kan wees. Daarom is ek bly oor swakhede, beledigings, ontberings, vervolging en moeilikhede ter wille van Christus. Want as ek swak is, is ek sterk. Dink vir 'n oomblik na, wat hoor jy hier in Paulus se belydenis? Hoe het jy al beleef dat God in jou werk, juis wanneer jy swak is? Dink vir oomblik hieroor na. Ons leef in ongekende vreemde tye in ons land en in die wêreld. Hoe en waar sien jy tans God se werk rondom jou? In mense en in ons wêreld, juist daar waar ons so bewus is van swakhede en van gebrokenheid om ons.
Paulus' getuienis hier laat my dink aan iemand wat een keer gesê dat die swak plek in die oester is die geboorteplek van die parel. Waar beleef jy in jouself of rondom jou in mense en in ons wêreld 'n stuk gebrokenheid waar jy vandag veral vir God voor wil bid, vir sy genade en vir sy krag, en dat dit 'n geboorteplek kan word wat nuwe lewe en hoop kan skep? Dink hieroor na en praat met die Here hieroor. Here God, die enig, maak my oë oop sodat ek U waarheid kan sien. Maak my ore oop sodat ek U roepstem duidelik kan hoor. Maak my mond oop om die tyding van U genade te verkondig. Maak my gedagtes oop om oor U wonderdade na te dink. Maak my hart oop om U liefde aan die wêreld uit te deel. Here, maak van my nie net 'n sinsoeker nie, maar 'n singewer in 'n tyd soos hierdie. Amen.